Campo de Flores. Hello. Hallo, hoe gaat het met jou? Oh, goed en dan? Goed, dankie. Wacht. Bij Andrew. En die van Carly. Maar gaan ons vandaag net weer congruentie en gelijkvormigheid herzien. En dan gaan ons ook een beetje betoogras doen. Aangezien jullie nou dit bij de school doen. En ja. Dan het ons ook, ek het vir julle gesê, dat julle kan elkeen een vraag ook vir my vra. Ja, ek denk dit sal lekker wees. Ek denk ons moet meer soos begin, dat julle ook een vraag bring, wat ek julle mee kan help. Oké. Ek weet nie of ek een het hier nie, want ek het die ander keer besikkel vrijdag nie. Oké, dit is fijn. Maar as jy dalk deur die klas van iets ontdek, okay, of net enige type vraag het, soos, hoekom doen een mens altijd hierdie so? Of hoekom kan mens het nie so doen of so iets nie? Dan vraag jy. Oké. Het
Geef maar nog net een minuut. Dan kan het beginnen. Kijk, kom ons begin maar. Oké. So, jy het gesê dat jy nie regtig sukkel met hierdie goed nie. So, dan gaan ons sommer afskop met hierdie som wat ek wil jy vir my moet doen. En dan as dit klaar is, dan sal ek het ook doen en dan kyk ons of jy dit reg kry. So, hulle sê in die figuur langsaan is GJ ewewydig aan HK, dat hulle dit vir jou mooi aangedui. En FG is 3, GJ is 5 en HK is 15. Nou sê julle, bepaal met redes die lengte van GH. Nou kom ek highlight vir ons GH. Dis die saak wat ons moet uitwerk op die einde. Nou, wat gaan ons doen hierso? Ons moet daai sy se lengte kry, nee. Nou, watter een van die twee, kongruensie of gelykvormigheid, gaan ons kan gebruik om sy lengtes uit te werk? Congruentie? Nee. So, congruentie, wat doen ons met congruentie? Congruentie bewys ons dat twee driehoeke precies dieselfde grootte is. Nee? Okay. Maar, uit gelykvormigheid, lei ons af dat sy verhoudings mos dieselfde is. Ontdek jy so iets? Oh ja. Ja, ek ontdek. So, as jy wil bewys dat twee driehoeke gelykvormig is, jy was nou nie in laasweekse klas nie. Nee. Okay. Dan wil ek, dan gaan ek, ek gaan nog steeds vir jou die som gaan bedoen, ek wil kyk hoe jy dit doen, maar dan gaan ek vir jou maklike manier wys hoe ek dit doen. Okay. Die tyd kan uitwerk. Okay, maar probeer eers iets doen en dan kyk ons. Okay. Okay.
Order jy? So amper klaar, bietjie besig. Hy, ek gaan so lank begin met die som. So watter twee driehoeke het ons gekies, of het jy gekies, althans, om gelykvormig aan mekaar te bewys? Twee driehoeke? Ja. Kyk, want ons moet nou uit hierdie skets, nê, moet ons twee driehoeke kies, wat ons gaan gelykvormig aan mekaar bewys. So, want dis mos hoe gelykvormigheid werk. Ons moet twee driehoeke aan mekaar gelykvormig bewys, okay. So ons kan vat hierdie klein groen driehoek, en dan die hele groot driehoek. Ah, oh, ek sien ja. Okay, ek sien. Wat het jy gedoen? Nee, ek het glad nie geweet wat om te doen nie. Maar ek het nou soos terug aan my boek gekyk nou, en toe wonder ek nou soos wat die hel. Okay. So okay. So ons gaan nou daai twee driehoeke vat, okay? En dan gaan ons sê in driehoeke, nou moet ons die driehoeke se name kry. Okay, so die heel groot driehoek is FHK. En die kleiner driehoekie is FGJ is. Okay. Nou kom ons hoop dit werk, nê? Want ons moet nou vir gelykvormigheid moet ons mos net ons met twee redes kry. Ja. Nee, okay. Ja. So, begin jy. Wat se hoeke gaan dieselfde grootte wees? Okay, so F en F gaan dieselfde wees en is gemeenskaplik. Ja, hoek F is gemeen. Okay, nog een. Ek moet nou regtig dink. Okay, hierdie is jou hint. Okay. Ja, parallel. Okay, so dis dan soos verwissel? Nee. Okay. En ons sê sê ooreenkomstige hoeke nie, soos die hoek hier. Ons kan. So, as ons kan sê dat daai hoek is dieselfde groot as daai hoek, nê? Nee. Ja. So, hoek GJK is gelyk aan hoek HKJ. Hoekom? Want hulle is ooreenkomstig. Ja, hulle is ooreenkomstige hoeke. En dan die evenwydige sye is GJ parallel aan HK. Okay. So, dit wil sê dan dat driehoek FHK is gelykvormig aan driehoek FGJ en dan ons rede vir gelykvormigheid gaan altyd wees hoek hoek hoek. Okay. Maar dit is net twee hoeke. Ja, ons het net twee hoeke gelyk bewys, nê? Nee? Maar vir gelykvormigheid hoef ons net twee hoeke gelyk te bewys, want as daai twee hoeke in die driehoek gelyk is, dan moet die ander een ook gelyk wees. Ons hoef dit nie te bewys nie, maar het gaan hoek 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 wees. Okay, want as twee van die hoeke dieselfde is, is die ander een outomaties ook, maar ons hoef dit nie te skryf nie. Okay, maar onthou, hierdie was nou nie die vraag vir die som, okay? Hulle het gesê, bepaal met redes die lengte van GH. Okay, so, wat ek gaan doen is, of wat ek altyd doen by gelykvormigheid, okay, is, ek gaan die driehoeke binne in mekaar inteken. Okay. So die groot driehoek gaan ek aan die buitekant teken. Okay, ons sê sommer nou dit was die groot driehoek. Wat was die groot driehoek se naam?
Dit was F F H G. Ag F H G. Okay. En nou gaan ek die ander kleiner driehoekie aan die binnenkant teken. Soos dit. Okay. Hierdie hoekie daaronder moet ooreenstem met die persdriehoeksin. So ek gaan obviously nou ook F wees. Okay. Dan het ons mos gesê hoek G J K, so daai enetjie gaan gelyk wees aan hoek H K J. Okay. So die K ene van die groot driehoek is gelyk aan die J ene van die klein driehoek, nê? Nee. Ja. Okay, dit is baie belangrik dat jy dit so in die regte volgorde sit. En dan die ander sy van die klein of die ander hoek se naam is G. Okay. En nou gaan ons sye gaan inskryf. Okay. Want ons moet die sy GH gaan uitwerk. Okay. Kom ons kyk gou-gou na hierdie hele groot persdriehoek, okay? So hierdie afstand is FG wat 3 is plus GH. Nee. So ek gaan skryf hom so in want dit is daai hele sy van die groot driehoek. 3 plus GH. Okay, nou kyk ons watse ander sy het hulle vir ons gegee. GJ is 5 en HK is 15. Nee. Ja. Okay. So, maar in FG, ja man, FG. FG van die klein driehoek, want die klein driehoek het mos net FG in en hy's 3. Okay. Nou, omdat ons bewys het dat die twee driehoeke is gelykvormig, nee, gaan ons kan aflei. So ons maak so tekentjie. Dit sê dit ons dit imply dan dat ons die sye in dieselfde verhouding kan skryf. So ek gaan dit nou so skryf. Die sye wat ons het, gaan ons mee werk. Okay? En ek gaan begin by die groot driehoek en dan die binne driehoekie. Ek gaan nou sê wat ek bedoel. So ons het FH wat die sy is van die groot van die persdriehoek, nê? Wat se sy stem oor 1 in die groen driehoek? FG. FG. Hulle moet gelyk wees aan nou watter ander sy het ons nog? Ons het HK uit die groot driehoek, nê? Op die sy wat met hom ooreenstem is GJ. Ons daai is nou 'n bietjie lelik geskryf. Okay. En nou wat ons gaan doen is ons gaan hierdie waardes invul. Wat is FH? FH is 3 plus GH. Wat is FG? FG is 3. Is gelyk aan HK is 15 op GJ is 5. En nou kan ons oorkruis maal. Jy hoef nie dit oorkruis te maal nie, maar jy kan dit oorkruis maal om die som makliker vir jou te doen. So jy kan sê 3 plus GH, nee wat een term is, maal met die 5, okay? So die 5 maal met daai term is gelyk aan die boonste een van die ander breuk maal met die onderste een. Oeps, ek weet nie wat daai was nie. So 15 maal 3, wat's 15 maal 3? 45, nê? Ja, 45, ja. Okay. En nou gaan ons net hier uit, maar ons gaan sê 5 maal 3 is 15 plus 5 maal GH is 5 GH is gelyk aan 45. Nou gaan ons die 15 oorgooi, nê? So 5 GH is dan gelyk aan 30 en dit wil sê dat wat is GH dan? GH is dan 30 gedeel deur 5 is 6. Nee, here. Okay. Hallo Andrew, ek het nog nie vir jou gegroet nie. Ek is bly jy kon toe join. Nou, oh, Andrew is hier. Dit is nou nie meer. Ek het hom net daaraan accept. Dit sê by soos die participants lys hier. Nee, hy is nie. Hy was net ou deel. Ek het hom accept. Ek weet nie hoekom ek daarna nie. Okay, verstaan jy wat ek hier gedoen het? Ja, ek verstaan. So, ons het bewys dat dit gelykvormig, okay? En dan elke keer dan teken jy die driehoeke so binne in mekaar. Dit maak dit so makliker. Jy moet net seker maak dat die hoeke
binnen in die driehoeken met elkaar ooreenstem. Okay? So die pershoekie moet dezelfde groot wees als die ene van die groene. So aan. Okay, cool. Hierdie is uit multiple choice toetsie. So, bepaal met redes, hier is ons online. Let's kijk of hy nou daar word. Hallo? Hy is hier nie. Hy is. Wat a join, ek sien. Okay. Die som sê bepaal met redes of AC gelijk is AC. Okay, A is seker dan die hoekie wat hulle nou nie daarin geskryf het. Of AC gelijk is aan BC. Hallo Heinrich. Is hier so. Ja. Blij ek kon doen, Heinrich. Dat het uiteindelik gewerk het. Okay, so ons is bezig hier met die som. Dit sê bepaal met redes of AC gelijk is aan BC. Okay. En daar sal ons nou vir jou knop opties A, B, C, D of E. En ek wil hê julle moet vir my hierdie som doen. Julle moet vir my sê of AC gaan gelijk wees aan BC en hoekom. So jy gaan kongruensie of gelijkvormigheid doen. Okay, en wat sê een gaan jy doen? Kongruensie. Ja, 100%. Okay, so nou met jy twee driehoeke kongruent aan mekaar bewys. Heinrich, kan jy, Heinrich is nou weer nie hier nie. Ek weet nie hoekom, ek dink nie vir een of ander rede. Hou kry sy PC of iets. Ja, of die meeting skop hom uit vir een of ander rede. Ek weet nie, dis nie iets wat ek doen nie. Ek gaan jou so 2 minute gee, 2 of 3 minute. Heinrich, kan jy nou my hoor? Hallo? Heinrich is typing. Nee. Heinrich, ek sien jy is nou op, maar ek weet nie of jy my kan hoor nie, maar jy is nou deel van die meeting. Sê gou iets, as jy kan hoor. Okay. Hoe lyk dit met hierdie som? Ek is amper klaar met hom.
Okay, ek's klaar. Ons kyk. So ons het kongruensie gedoen. En ons gaan, ek weet driehoeke waar daar is kongruent bewys, nê? Nee. So in driehoeke AEC en BDC is. Okay, watter redes het ons hierso? Ek begin altyd met gewoonlik met die gemeenskaplike boek en dit is C is gelyk aan C. Ja, okay. Dis nou nie in hierdie geval is dit nie gemeenskaplike hoek nie, maar ek verstaan wat jy bedoel. Maar hulle is gelyk, so hoek ACE gaan gelyk wees aan hoek BCB. Hoekom? Daar's 'n spesifieke rede. Ek het gesê gemeenskaplik. Okay, hulle is nie gemeenskaplik nie. Kyk, gaga ACE is daai hoek, nê? Nee? En dan DCB is daai hoek. Maar hulle is gelyk, want hulle is o ja, teenoorstaande hoeke. Regoorstaande hoeke. So dis eintlik al meestal in gelykvormigheid wat jy gaan kan sê dat 'n hoek gemeen is. Okay. Gemeen sou wees sê nou maar hierdie klein driehoekie en dan het ons sommer 'n groot driehoek ook. En daai hoek C, dan is daai hoek gemeen, want daai presiese hoek is in albei driehoeke. Staan jy? Okay. Ja, verstaan. Hoe, wat se redes het ons nog? Sit so 'n paar minute. Okay, ek het gesê AE is gelyk aan DB. Assa, dan hulle dit ons gee, mooi. Ja. So maar ek het nou gewerk. Dit ja. Is dit? Myner? Hallo. Dis hoor, ons hoor. Hallo. OK, jy's hier nou vir 3 minute en dan gaan ons na die ander een toe. OK, ek weet glad nie hoekom wat gaan aan met hierdie ding nie. Maar ja, OK, cool. Wat se ander rede het ons nog? Is ander. Ek het gesê is vir wisselende hoeke, E en hoek E en B. OK. Hoek A, E, C is gelyk aan hoek C, D, B. Hulle is verwisselende hoeke. Moet jy so skryf hoek A, E, C of kan jy net so skryf hoek E en hoek B? In hierdie spesifieke een, kon jy dalk het gesê het hoek E of hoek C? Ag nee, hoek E en hoek D, nê. Maar sodra jy begin praat oor hoek C, want tegnies is hoek C, hy bestaan uit twee dele. Hierso's 'n hoek C en daar's 'n hoek C. Dan moet jy sê van watter een jy praat. Soos by nommer 1, ek kon nie by nommer 1 sê regtig hoek C is gelyk aan hoek C nie. Nou, wat beteken dit vir hulle? Jy moet sê dit is daai hoekie ACE, so met ander woorde hier enetjie en dan hoek DCB, so dan hier enetjie. Okay? So hoe kan ons, is dit nou kongruent aan mekaar? Hoe sê ek, daar is soos wat een was daar soos 'n spesiale ding is wat jy moet... Ja, daai sy hoek sy, wat die wat hoek in die middel moet wees. Maar ons het twee hoeke en 'n sy, so is 100%. Ja. So dit wil sê dan dat driehoek A, J, C is kongruent aan driehoek B, D, C. Hoekom? Hoek sy. En nou, onthou hulle het vir ons gesê, bepaal met redes of AC gelyk is aan BC. Gaan ook AC gelyk wees aan BC nou? Ja, dit gaan, want ons nou presies dieselfde twee groot driehoeke, okay? En dit was hoek sy. So jou antwoord sou sou wees B. Ja. Okay, cool. Ons gaan aan na volgende link toe.